So hier is die man wat sorg dat daar absoluut korrek gewerk word met die haie. Right, dit is die tipe van aasies wat ons hier by hierdie privaat natuurreservaat invlieg. By Cape Bakker, dat is in die Suid-Kaap en Mosselbaai. Baie ons ken dit as kanon. Ons het net die drone uitgevat, seker 250 meter die eerste aas gedrop. Net 'n mooi pick-up gehad, definitief 'n bronsie. Hy het ongelukkig die aas gedrop, weet nie wat daar gebeur het nie. Ons kyk of hy terugkom, maak ons hom vas die keer.